Nommer 7 Media Produksie. Welkom by die Klipkouers Potgooi reeks waar ek gereeld gesels met entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. En onthou om na ons nuwe besigheid van landbou potgooi reeks, genaamd Boerpot, te luister. Laat die wiele rol. Dis belangriker as ooit dat besighede hulle denkwyses wysig om aan te pas by die nuwe normaal wat COVID-19 op ons afgeforseer het. Dit beteken dat die wonderlike wêreld van tegnologie optimaal benut moet word. Met 'n kwart eeuse ervaring juis in die lewering van tegnologie oor 'n verskeidenheid van industrieë, het David Bischoff homself onderskei as 'n sakeleier van formaat in Afrika. Met 'n MBA verwerf aan die Noordwes Universiteit se besigheidskool, is David die direkteur van Accenture se Afrika operasies, oftewel die Chief Operating Officer. En hy gesels onder andere oor die ongelooflike besigheidsgeleenthede wat voorheen onontginde lande soos Rwanda en Zambia bied. Lekker leer en lekker luister. David, baie welkom en baie dankie vir jou tyd. Baie dankie Jacques, ek is bly om hier te wees. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Waar het jy groot geword? Jy weet, wat is die roete wat jy gestap het tot hier waar ons nou sit en gesels? Ja, ek het groot geword op 'n plaas in die Noord-Oos-Kaap in 'n klein dorpie Steynsburg. Ek sê maar gewoonlik vir mense, dis naby Koelsberg, dan weet hulle min of meer in watter area dit is, anders het niemand 'n idee nie. Hoe ver is dit van Koelsberg af te loop? Is so 'n uur se ry, so jy gaan maar basies bo oor die Gariepdam en dan is jy omtrent daar, ek sê so 120 kilos. Hoe ver is dit van Roewel af? Ja, Roewel, nee, dis 'n entjie, dis 'n paar ure se ry. So nou begin mense weer in die verkeerde rigtinge beweeg. Ja. Karoo is 'n groot plek, so. Immers. Ja, dit is anders. Dit was baie nice. My pa is vroeg dood, so my ma het maar basies geboer op die plaas en ek het daar skool gegaan. Ek is toe van daar af universiteit toe, ek het Port Elizabeth toe gegaan. Ek dink dit het 'n groot verandering in my lewe gebring. Port Elizabeth was daai tyd is nou Nelson Mandela University, was 50% Engels, 50% Afrikaans. En in plaas van om Bloemfontein toe te gaan wat Koffsie is baie Afrikaans, het ek na hierdie dual medium tipe universiteit toe gegaan en ek het daar ouens ontmoet met baie meer liberale denke oor godsdiens, oor politiek, oor allerlei dinge in die lewe wat my relatief geskok het en so 'n bietjie wakker gemaak het. En ek dink baie van die meer liberale gelowe of dinge waarna ek vandag glo kom van daar af. Jy weet, ek kon nie glo wat party van daai ouens sê nie. En waar ek vandag gekom het op Steynsburg, kon jy nie dit eers dink nie, never mind dit hardop sê. So dit was vir my groot leerskool. Ekskuus ek val jou in die rede, David, is dit jy weet, ek dink baie terug, jy weet, toe die impak wat universiteit op 'n persoon het, was dit meer in 'n, ek wil sê, jou koshuispelle, was dit dosente, wat het daai blootstelling gedryf? Is dit die pelle? Nee, dit was die ouens op koshuis, dit was die ouens om my, dit was die mense soos ek. Ek was 18 jaar oud, ek moes toe 'n keuse maak, gaan ek weermag toe of gaan ek eers swat? Ek wou eers weermag toe gaan, maar almal het my gedruk om eers te gaan swat. En was toe 'n goeie besluit en ek dink daai jare was vir my baie vormingsjare om hierdie ouens om my te sien wat jy weet, ek het daai ouens ontmoet wat glad nie glo in die Christendom. Ek kon dit nie glo nie en baie aanvallend is op die kerk en waar ek vanaf gekom het dis nie tipe ding waarmee jy groot geword op 'n klein dorpie in die Karoo nie. En ook politieke denke en baie van ek is relatief liberaal en ek het daar baie goed geleer en begin agterkom die hele apartheid ding is eintlik baie groter as wat ek verstaan het en dat is baie dinge wat verkeerd is in die land. Jy weet, so baie van my lewenswaardes dink ek het ek daar klein bietjie verander, bietjie meer links gegaan as ek dit so kan stel. En dit was maar dit was heerlik. Ek het dit vreeslik geniet. Die universiteit was my genuine great. Ek was nie die beste student op aarde nie, maar ek het daarin deurgekom. Maar ek wil sê jy het 'n blerrie see daar gehad, man. Jy weet, ek kan net dink ek sal net in die kroeg en op die strand rondgehang het. Dalk nog steeds as ek daar moes swat.
Die dinge van die C is dat almal ignoreer dit totdat eksamentyd is, dan kry jy Maar dat is die wonderlikste ding. Ja. om strand toe te gaan en in die see te swem die hele tyd nie te leer nie. So dit was maar altyd die patroon. Ek het daartoe heel per ongeluk, ek het eers rekeningkunde gestudeer wat ek dink 'n disaster sou wees vir iemand soos ek. En BCom rekeningkunde, maar toe kom ek agter dat almal koop rekenaars, persoonlike rekenaars, die rekenaars het net half begin uitkom. En niemand verstaan dit nie en hulle bied computer science aan. Toe doen ek dit as 'n ekstra vak in my eerste jaar. En ek het daarvan gehou om iets te weet wat ander mense nie noodwendig weet nie. En ek het toe swaai ek my hoofvak oor en toe ek BCom computer science basies en ek leer om 'n programmeerder te wees. En dit my hele beroep opgesit net in daai klein besluit wat ek gemaak het op 18-jarige ouderdom. Ek het toe daar gegradueer. Ek het toe ons was oorspronklik van Pretoria, my pa het 'n besigheid hier gehad en ek het altyd geglo ek gaan terugkom jy weet nou Gauteng se kant toe of na die stad toe. Ek het glad nie die idee gehad om te boer of boerseun te word nie. Ek het toe teruggekom, ek het toe begin werk hier in die industrie as 'n programmeerder vir so 2 of 3 jaar. Ek het toe Wat was die klimaat? Wat was die klimaat op daai stadium? Ek wil sê in die programmeringswêreld. So dit was natuurlik ek wil sê dis vroeë dae gewees, maar as ek dink aan Dimension Data, ek kry tog 'n idee ons was op baie voorste linie as Suid-Afrikaners op die globale verhoog. Ja, absoluut. Ek dink ons het net so goed gedoen soos enige iemand anderster. Ons industrie is kleiner in volume, maar ek dink ons doen toe en vandag nog steeds wêreldklas tipe goed in tegnologie en in ander besighede. Ons doen dit 'n klein bietjie op 'n kleiner skaal, maar ons het ook die geleentheid om dit meer end-to-end te doen, as ek Engelse woorde gebruik. Jy weet, kry jy baie ouens wat spesialiseer in iets. Die mark is so groot, hy werk vir 20 jaar net in daai een ding. Dis soos 'n assembly line wil ek sê. Ja, en hy's absoluut 'n spesialis op daai een ding. Jy kan hom niks daarvan leer nie. Na 20 jaar weet jy alles van dit af. By Suid-Afrikaners sal miskien eerder jy weet op 5 of 10 dinge werk deur sy loopbaan. Redelike kennis sê van al 10, maar nie noodwendig so diep gaan in een ding nie. En ek dink dit is 'n voordeel want dit help mense om 'n bietjie wyeer te dink. Ja. Ek het toe sien toe advertensie was daai tyd Anderson Consulting wat nou Accenture is en ek sê dit vir my vrou ek sal graag by hierdie ons werk. Dit is 'n wêreldklas company. Maar as soms ek nooit aanvaar dit. Dis iemand doen aansoek. Toe doen ek aansoek en toe bel hulle my 'n paar maande terug en toe kom ek deur die interviewproses toe stel hulle my aan. En ek het toe die laaste 25 jaar werk ek vir Accenture en allerlei verskillende tipe beroepe, jy weet, en was maar baie aan die tegniese kant. Ek het maar geprogrammeer, ek het 'n tegniese argitek geword. Groot stelsels bymekaar gesit en so aan. En toe op 'n tyd het ek net altyd gevoel ek hou meer van die besigheidskant. Ek het toe besluit om 'n MBA te doen. Ek het rondgekyk, as jy in consulting werk, dan werk jy 12, 13, 14 ure elke dag en tyd naweke ook. So ek moes iets kry wat by my ure inpas en die Noordwes Universiteit het daardie die telematiese MBA gelunch met offsite klasse en verskillende kampusse. En dit het my lewenstyl baie goed gepas. Ek kon in die aande werk, ek kon werk op my eie tyd, buite my kliënttye wat ek obviously nie kon opgee nie. Ja. En ek het toe daai graad klaar gemaak wat vir my baie beteken het. Ek dink was baie goeie graad. Het my bietjie uit die tegniese deel uitgehaal en my meer van die besigheid vertel. Jy weet, finansies, bemarking, al daai tipe goed en my meer afgeronde kon sê professionele persoon gemaak. Van daar af het ek basies in bestuur begin ingang. Ek het geleentheid gekry om 'n nuwe divisie te bou vir Accenture rondom IT-strategie. En daarna het ek geleentheid gekry om een van die ek noem dit maar P&L, 'n profit and loss te run, is maar 'n besigheid van top tot einde. En ek kom my kennis van die Noordwes Universiteit se MBA toe ten volle begin gebruik. Ek is eintlik die sales lead in die in Engels die COO van Accenture in Afrika. En ek gebruik nou basies elkeen van die vakke wat ek op MBA gehad het, van bemarking tot interne operasie tot jy weet logistiek tot
tot die client facing alles gebruik ek nou ten volle. So dit het baie vir my beteken. Om my te help om te kom waar ek nou is. Wat het as jy nou praat van ek het natuurlik ek het nou baie nostalgies geraak toe jy nou praat van, jy weet, Arthur Andersen. Of Askies Andersen Consulting. Ek dink aan is dit Arthur Andersen. Wat is dit wat is nou ons wat met die Enron skandaal toegemaak het? Ja, so wat gebeur het is dat dis 'n interessante storie en kan jy wys hoe die wêreld ingewikkeld kan raak baie vinnig. So Arthur Andersen het begin, ek dink vandag seker 120 jaar terug as 'n auditfirma, rekenmeester auditfirma. Hier van die 60s af het hulle besluit, soos meeste van die auditfirma op daai stadium, om 'n IT konsultasie maatskappy te stig as deel van hulle self, want hulle het gesien baie van hulle kliënte het hulle begin tegniese vrae vra. As jy auditeer is by 'n groot firma, dan vertrou hulle jou en hulle begin jou tegniese vrae vra. So toe skep hulle hierdie divisie aan die kant en daai divisie groei toe en word toe al groter, word later toe groter as Arthur Andersen self. En dit was Andersen Consulting. My magtig. Jy het basies die twee sustermaatskappye gehad wat langs mekaar sit. En toe obviously omdat die Andersen Consulting ouens te groter raak as die partners in die rekenmeesterfirma Arthur Andersen, toe wil hulle afstig. En toe is daar groot geveg rondom die afstigting. En op die einde het as ek reg onthou het hulle moes hulle 'n ou kry van 'n land waar nie een van die twee firmas opereer nie. En ek dink dat 'n ou van Venezuela gekry, 'n baie geleerde regter. En hy het toe arbitrasie gedoen en hy het gesê, okay, hy verstaan en hy dink Andersen Consulting kan afstig as 'n aparte company, maar hulle kan nie meer die naam gebruik nie. Hulle moet daai naam is baie werd. Arthur Andersen is baie werd. So hulle moet ons moes binne 100 dae 'n nuwe naam kry. Dit is Accenture vandag. Ons het toe interne kompetisie gelons en 'n ouetjie in Noorwe het 'n naam voorgestel waar hy gesê het Accent on the Future. Accenture, toe maak die twee name bymekaar. Dit wen toe die naamkompetisie. Ja, hy's 'n bietjie van 'n legende in die firma, want hy was 'n baie junior ouetjie. En toe stig die twee firmas af, totaal onafhanklik van mekaar. En 6 maande later toe slaan die Enron skandaal vir Arthur Andersen. Jammer, so dit was net die perfekte timing, né? Ja, hulle word toegemaak en die naam wat ons toe moet weggee, wat baie werd was, is toe niks werd nie. Yes. En hulle, dis die einde van Arthur Andersen, wat eintlik 'n baie sad story is, as jy dink wat gebeur het met hulle. En ons is toe totaal onafhanklik en Accenture gaan op hulle eie aan lys toe, word toe 'n publieke gelyste maatskappy op die New York Stock Exchange en gelys teen $12 en ek dink so 15 jaar terug en die share price is nou oor $300. So baie sterk maatskappy. Ja, dit is en ek onthou nog, ek dink was dit nie juis ek verbeel my Tiger Woods was van daai eerste ouens met toe julle die nuwe brand. Ek dalk se ek verkeerd, maar ek onthou pertinente julle. Ja, baie goed. Jy onthou baie goed. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Accenture het in Desember 2009 aangekondig dat hulle 6 jaar lange borgskapsooreenkoms met Tiger Woods sou beëindig. Nadat besonderhede van die golfspeler se buiteegtelike verhoudings met 'n hele aantal vrouens aan die lig gekom het. Woods was op daardie stadium die nommer 1 speler in die wêreld en gereken as een van die bestes van alle tye. Hy het verskeie Accenture se gedrukte TV en aanlyn advertensies en sy jaarlikse inkomste uit 'n verskeidenheid van soortgelyke borgskappe was beraam op $100 miljoen. Dit is presies, dit was seker ons beste bemarkingsveld tog ooit. Pragtig. Jy onthou dit nog steeds, dis geen van ons ander bemarkingsveld tog onthou nie, maar almal het vereenselwig met Tiger. En natuurlik toe gaan dinge 'n bietjie verkeerd met Tiger. Ek wil net sê daar's so 'n bietjie van 'n trend hierso. Ja, ons het hom gedrop. Ek dink ons was die derde maatskappy wat hom gedrop het. Pragtig. Ek dink was Rolex en nog iemand en toe ons wat toe weggestaan het van hom af en ek dink ons sal ooit weer ons naam aan 'n sportster koppel nie as gevolg van dit. Hy was natuurlik uniek. Ek meen hy's 'n unieke persoon. Ja, nee, absoluut, So, dis baie interessant. Ek het nie geweet nie wat ek het my aspirasie op universiteit. Ek onthou my fisier het een of ander rede, ek weet nie hoekom nie. Ek dink ons om met 'n paar van ons ouens Deloitte toe was. Toe
toe Arthur Andersen daai tyd en Andersen Consult het baie my aandag getrek. Was amper ek wou graag daar inkom. Ek is toe nou snaaks genoeg in die FMCG by Coca-Cola aan, so ek het heeltemal jy weet dit wat jy in jou mond kan indruk toegeskuif, maar ek onthou ek het nog altyd baie respek vir die maatskappy en veral die Century brand en so aan. Dis vir my baie indrukwekkende maatskappy. En dit is natuurlik heerlik om jou te kan gesels om dat mense 'n bietjie kan dieper delf wat daar aangaan. So, maar sê gou vir my die hele ding met jy het gepraat van IT strategie, De Wet. Gee vir ons 'n gevalle studie. Ek weet dit is vir my so breed. Wat beteken dit? Wat beteken 'n IT strategie in die koöperatiewe omgewing? Ek wil amper sê is amper daai farm to fork effek, nee. Hoe lyk dit? Ja, ek mens na IT strategie kyk dan die gewone stappe om te ontwikkel is maar die basiese stappe van kyk wat het jy vandag? Dat ons net ordentlik verstaan waar is jy? Jy kan dit in Engels jou as is noem. En dan kom ons definieer waartoe wil die besigheid gaan in die toekoms. En dis die een groot ding is dat jy moet verstaan wat die besigheidsstrategie want om net jy weet IT in 'n rigting in te druk is nie die funksie van die maatskappy nie. Die maatskappy het 'n ander funksie. Hulle probeer iets bereik. Hulle verkoop Coke bottels of as 'n professionele dienstefirma of as 'n bank. En dan moet jy kyk hoe gaan IT die besigheid ondersteun en dan probeer jy maar opkom met 'n toekomstige prentjie wat sê wel, dis waar jy vandag is, maar eintlik dit is waar jy moet wees. En kom ons teken 'n roadmap of 'n paadjie van waar jy nou is en waartoe jy moet gaan. En dan probeer jy prioritiseer wat kan jy nou doen, wat kan jy in die medium termyn doen, wat kan jy in die lang termyn doen. En dan gewoonlik gaan dit maar oor of course natuurlik die stelsels wat jy het. Kan hulle die besigheid ordentlik ondersteun? Waar is jou talent en jou mense om daai stelsels te onderhou en vorentoe te vat? En wat is die prosesse wat jy in plek het om seker te maak dat jy bestuur die risiko en hou die stelsels op en jy run 'n effektiewe shop, jy weet 'n winkel, IT winkel basis. En dan as jy al daai goed bymekaar sit dan jy min of meer 'n IT strategie gedefinieer. So kom ons sê 'n ding soos Salesforce wat ek dink op hierdie stadium is dit 'n voorbeeld van julle sal nou sê okay kerels, julle het 5 goed nodig, julle CRM-sisteem, julle het Salesforce nodig, kom ons implementeer of het Accenture sy eie weergawe van of kom sê 'n SAP nee of Oracle wat ook al. Trek julle daai sterk brands in of het julle dan nou julle eie sagte ware produkte wat julle dan implementeer? Nee, ons is 100% professionele dienstemaatskappy. So ons verkoop dienste. En dan om van hierdie goed te doen, het ons obviously weet al ons alliance partners. Ekskuus vir al die Engelse woorde. Nee, ek het vir jou gesê voor die tyd van hierdie woorde is die Afrikaans. Dit is die Afrikaans. Ja, ek werk al 30 jaar in Engels. Ek sukkel, ek weet nie eens mooi wat van die Afrikaanse terme is vir hierdie nie. So ons het ons alliance partners en dis al die groot ouens in die wêreld soos SAP op die finansiële kant of die HR kant, Oracle, Salesforce, Workday, al die bekende stelsels daar buite. En ons implementeer dit basies. Ons het mense wat gesertifiseer is en geskiel is in hierdie werk en dan implementeer ons hierdie stelsels vir kliënte. Maar nie net die tegniese deel nie, ons doen ook die strategie, ons doen die prosesse, ons doen al daai om seker te maak dat die stelsel ondersteun dan waar jy in die besigheid op pad is. Julle voer julle eie idees uit, wil ek sê. Implementeer dit. Ja, basies, ja. Want nie een van hierdie stelsels, ek meen, die hele idee van hierdie stelsels is dat jy praat van off the shelf, jy koop dit van die shelf af, jy programmeer dit nie meer, hy's daar, jy moet hom net geïnstalleer kry, jy moet jou data binne in daai stelsel kry, en dan werk hy. Maar geen besigheid daar buite wil net verander hoe hulle werk nie, want die stelsel dikteer baie dan, hoe moet jy werk? As jy 5 stappe gevolg het om van invoice te gaan om jou geld in die bank te kry, die stelsel het miskien 10 stappe, en nou moet jy alles verander, so dit is daai konfigurasie, wat ons dan help mee, om seker te maak dat die stelsel pas so goed as moontlik aan
by die kliënte probeer bereik. En die ander deel van die saak is omdat ons dit oor en oor doen. As jy Coca-Cola in Suid-Afrika is, ons weet hoe doen Pepsi dit in Amerika of Coca-Cola in Amerika. So ons kan vir jou sê, die manier om dit te doen is so. Jy doen dit miskien al jare en jare op jou manier, maar jou manier is oneffektief. Dit vat 10 mense 2 ure of 2 dae om dit gedoen te kry. Hier kan jy met 5 mense wegkom en dit gaan hulle 'n dag vat. Jy weet so, ons ken daai in ons best practices, so dis wat ons opbring. Ons sit ook boop dit, ontwikkel ons, ek sê, accelerators wat industrie gebaseer is. So ons weet hoe 'n mynmaatskappy werk. So ons het klaar van die konfigurasie klaar. So ons bring dit saam met daai groot stelsel. So jy hoef dit nie jy kom nie van 0 af na 100 toe, jy begin miskien by 50 en jy moet net by 100 kom. So dit spaar jou tyd en geld. En maak dit ook seker dat jy volg die beste denker daar buite. So dis maar wat ons doen. In die stelsels, jy weet. So ek het vir 2 vrae. Ek wil 'n bietjie vashaak by wat jy nou juist gesê het, jy weet, ouens wil nie regtig hulle manier van werk verander nie. So ek wil nou sê daar's daai stakeholder management/change management komponent wat ek 'n bietjie wil dieper delf, en dan het jy nou 'n interessante ding van die best practice, jy weet. So hoe gaan julle te werk as jy nou argumentsontaal waar jy het nou van 'n myn as 'n voorbeeld gepraat? Waar kry jy daai best practice? Doen jy internal, jy soek tog op jou rekenaar, hoe weet jy waar's best practice en hoe kry jy dit? En wat gebeur van daar af? So hardloop ons 'n bietjie deur daai proses van best practice identifiseer en dan natuurlik uitrol. Ja. Is 'n interessante vraag wat jy vra. As jy kyk na Accenture as 'n maatskappy, het ons oor die wêreld nou amper 500,000 mense wat net professionele dienste doen. So dit is redelik groot in enige man se terme. Wat ons doen basies is dat een van die groot verskille tussen ons en miskien van die ander name wat jy genoem het, is dat ons is nie, ek sal sê, 'n franchise van die global firm nie. Ons is die global firm. Want die werk wat ek elke dag doen, die ou in Italië of die ou in Japan of die ou in China of die ou in Amerika wat my posisie het, doen presies dieselfde werk. Hy rapporteer op presies dieselfde manier. Hy het dieselfde al die goed by hom, hy het dieselfde access op mense. Ek kan mense trek van reg oor die wêreld, net soos enig van daai ouens kan doen. En almal is op dieselfde manier opgelei en almal werk op dieselfde manier en het min of meer dieselfde waardes wat hulle na die kliënte toe bring. So dis die eerste groot ding, is dat ons is regtig 'n voorbeeld van een van die geïntegreerde maatskappye in die wêreld. Ja. Ek wil sê julle verstaan sisteme en prosedures daar, nee. Ek wil sê, so ek altyd sê, do as I do, don't do as I say, nee. Ja, verseker. En jy weet, ons het nie die brand gekoop en nou is ons 'n klomp Suid-Afrikaners wat die brand hier het en ons probeer ons bes nie. Nee, glad nie. Ons is totaal geïntegreer globally. En dan die tweede ding is, ons dokumenteer na elke projek wat uit daai projek uitkom en ons probeer dit terugwerk na wat ons geleer het uit ander projekte toe. So ons bou maar ons kennis op, of het oor 30, 40 jaar ons kennis opgebou oor die lesse wat ons leer uit elke projek uit. Jy weet, ons sal byvoorbeeld 'n Center of Excellence of so iets oor mining in Suid-Afrika en Australië het. So as enige ou in die wêreld by 'n mynkliënt opdaag, sal hy die ouens hier kontak en sê, dis die kliënt se probleem, wat het julle gedoen, wat het julle wat kan help? En so werk ons die hele tyd saam. Jy weet, finansiële dienste, miskien kry ons ouens van New York af en ons praat met hulle en hulle gee net vir ons wat hulle gedoen het. So dis die tweede ding, en die derde ding is opleiding. Ons spandeer ongelooflik baie geld en tyd aan opleiding van ons mense om te leer oor wat ander ouens gedoen het, om dieper te leer oor tegnologie, oor die best practices, oor prosesse, oor al die goed in die wêreld wat ons bymekaar trek die hele tyd. Dis daai gevalle studies wat die hele tyd ouens gevoer word mee. Ja. En ons team ook baie keer met kliënte op en sê, okay, julle wil nou iets doen in hierdie deel van julle besigheid. Dis iets nuut. Kom ons team saam op. Ons sal gee ons nie die helft van die geld, maar ons wil die IP daarvan hê. Ons wil dit saam met julle dan iewers heen vat en verkoop. Jy weet, baie kliënte hou baie daarvan. So dit gaan maar oor harvesting van IP op die regte manier. Seker te maak jou mense het daai kennis.
en dan die regte prosedures en goed in die wêreld het dat almal kan dit in die hande kan kry en weet waar om dit te kry en kan toepas. Kom daai ek haak nou vas met Salesforce want ek het actually 'n kliënt wat nou onlangs snaaks genoeg met sy potgooi reeks is Salesforce betrokke of Salesforce Londen. En hoe werk daai, ek wil sê die julle huidige verskaffers in terme van verkope aan julle? Weet bel die ou en sê hey, ek is Salesforce, ek het 'n lekker produk, weet kan ons 'n koffie gaan drink? Hoe werk daai proses? Of gaan julle uit ook en sê luister, ons het 'n probleem hierso, ons wil 'n spesifieke stelsel implementeer. Kom ons gaan kyk wat se 2 of 3 opsies daar buite in die wêreld is wat ons kan gebruik. Ja, dit kom van al twee kante af. So as 'n professionele dienste firma sien ons watter tegnologie die leiers in die wêreld is. Ons sien dit net want ons werk in die industrie. Ons nader hulle om te sê kom ons werk nouer saam want ons sien julle doen goed en julle begin 'n groot footprint kry reg oor die wêreld. So dit kom van ons kant af. Ek sien. Want julle wil piggyback wil ek amper sê in party van die projekte. Ja, ons wil saam met hulle werk want ons het nie sagteware nie. Ons probeer net besigheidsprobleme oplos en daarvoor het ons van hierdie alliances en sagteware ouens nodig. Ja. En hardeware ouens nodig. Van hulle kant af sien hulle weer dat hulle 'n produk, hulle het nie noodwendig die verhoudings met die kliënte nie, waar ons baie sterk is mee. Hulle wil graag met die kliënte daaroor praat, maar hulle kan nie in die regte vertrekke inkom of op die regte senioriteit met ouens praat nie. Maar hulle weet ons kan. So hulle kom weer na ons toe en sê kom ons help julle ouens om meer van ons produkte weet, ons opleiding geld vir julle gee, ons julle ouens sertifiseer, maar werk dan saam met ons reg oor die wêreld om ons produk voor te stel wanneer dit die regte produk is vir die kliënt. So dis maar 'n wederwysige pad. Die interessante ding wat in die industrie gebeur die laaste 10 jaar sou ek sê en sterker word is dat meeste van die groot sagteware maatskappye bou hulle eie consulting of hulle eie implementasie divisies. En of course daai divisies kompeteer direk met maatskappye soos Accenture en Deloitte en jy weet al die implementasiefirmas daar buite. So nou begin jy 'n baie interessante situasie kry. Die woord wat ons gebruik is competition. Jy weet so cooperation en competition. Dis interessant. Competition. Ja. Want hulle hoekom doen hulle dit? Hulle voel dat hulle daar's obviously baie geld te maak en hoë marges in konsultasie tipe werk en implementeringswerk. En die kliënte vra ook vir hulle, maar ek koop jou sagteware, maar jy staan weg na jy iets my gegee het, moet dit nog geïmplementeer word, maar waar is jy dan as iets verkeerd van? So het jy nie ouens nie, so hulle bou hulle eie skills en binnekort dan daai ouens begin dan kompeteer met ouens soos ons. Jy weet, so dan raak dit 'n baie fyn lyn tussen wanneer kompeteer ons lynreg met mekaar en wanneer gaan ons saamwerk vir iets. En ek neem aan ook julle groot uitdaging. Dis nie asof julle môre nou 10 sagteware maatskappye gaan opkoop nie. Hoe gaan julle hierdie ding aanspreek, jy weet in die medium en lang termyn? Hoe sien julle dit, jy weet, verloop? Kyk, dit bring my eintlik by die derde punt wat dit interessant maak is dat ons sal nooit ek is nie die global CEO nie, maar sover ek weet sal ons nooit 'n sagteware maatskappy word nie. Dis nie in ons DNA nie. Dis 'n spesifieke DNA wat jy moet hê as jy so 'n produk company wil run versus 'n dienstemaatskappy soos ons. So hoe ons dit aanspreek is baie eenvoudig. Ons het altyd 'n baie fyn lyn wat ons moet loop. Ons probeer om die trusted advisor te wees vir die kliënte. So ons probeer doen wat regtig die beste is vir die kliënt oor die lang termyn. Daar is statistieke wat sê, jy weet, 80% van ons kliënte is al langer as 20 jaar ons kliënte. Pragtig. Dis ongelooflik. Dis reg oor die wêreld. Ja, en natuurlik kan dinge verkeerd gaan, maar ons is baie trots op daai tipe rekord wat ons opgestel het en dit sê vir jou dat ons moet altyd die ek noem dit die long game speel, die long game, nie die short game nie. Dis maklik om nou iets te verkoop aan 'n kliënt, maar as jy die verkeerde ding verkoop, gaan jy nooit weer iets daar doen nie.
want jy verbreek daai vertrouensverhouding wat jy moet hê. So ons probeer altyd die trusted advisor wees. Ons probeer altyd die regte verhoudings hê met die regte mense in die kliënte en op 'n persoonlike vlak ook. En van daar werk ons dan saam en sê, okay, as dit jou besigheidsprobleem is, dan dink ons, jy weet, sagteware company B en E saam gaan vir jou dit gee. En dis maar ons daarmee werk. En solank jy naby aan die kliënte bly, het jy eintlik al 'n voorsprong op enigiemand anderster. Ek dink dit gaan vir enige besigheid, of jy nou hamburgers verkoop en of jy nou sagteware verkoop of karre, as jy naby jou kliënte bly en jy is iemand wat hulle vertrou, dan en jy lewer goeie werk en goeie dienste, dan probeer dit altyd terug te kom na jou. Maar ek dink daai wat duidelik is weer daai best practice, is hoe jy kan intap in wat strategieë wat in ander lande werk. Ek wil sê dis daai corporate memory, wil ek amper sê, wat dink vir my julle grootste sterkpunt is. So gepraat van naby aan die kliënt bly. As julle nou 'n 80-20 moet doen, wie is julle grootste kliënte in die wêreld? Sonder om nou op tone te trap. Ja, ek meen, nie wat ons publiseer dit, so dis publieke informasie. So die grootste kliënte is al die blue chip kliënte. Accenture is met 500,000 mense is 'n scale company. Dis nie 'n ons doen klein goedjies nie. Ons is 'n company wat probeer om groot goed te doen wat die wêreld verander, en dis in ons visie is 'n visie statement as well. So die groot kliënte is maar, jy weet, jy kry die sagteware kliënte soos Google, Microsoft, Amazon, al daai ouens is baie groot kliënte van ons af, en ons vir hulle sal ons byvoorbeeld baie van hulle sagteware word deur ons ouens geskryf. So baie van Microsoft se sagteware is deur ons geskryf. Dis nou weer daai JV model, wil ek sê. Exactly, ja. En dan van die grootste myne in die wêreld, weet die Anglos, al daai tipe ouens, is ons kliënte, en die bankwese is al die groot banke is ons kliënte, en ook baie groot regeringskliënte. Jy weet, Amerikaanse regering, baie van die regeringsdepartement in Amerika se stelsels is deur ons geskryf, en word deur ons geran ook, in Europa ook, en dan ook natuurlik die telekommunikasie en media ouens, die Vodacom, Vodafones van die wêreld, AT&T, al daai tipe. So is al die bekende name, en dit moet 'n sekere tipe blue chip kliënt wees, vir Accenture om die sweet spot te hit, om het so te stel. Ja. Sekere grootte, sekere visie, en as ons dan goed saam met hulle werk, dan werk het gewoonlik goed. Ek wil sê ook daai value alignment, klink dit vir my ook baie belangrik. Nou ek wil net terugkom voor ons 'n bietjie dieper delf oor, jy weet, hoe lyk dinge. Ek wil graag 'n bietjie oor geleenthede in Afrika, jy weet, hoe lyk sekere Afrika lande ensovoorts. Ons sal nou daarby uitkom. Ek wil net laaste terugkom na die jou change management, waar jy gesê het dat jy weet, probeer die kliënt, het sy die kultuur, die manier van werk akkommodeer. Is dit 'n moeilike ding? Ek weet, waar kom jy op 'n punt waar jy net moet sê, luister meneer die kliënt, die manier hoe julle werk is nie lekker nie, ons gaan hierdie sagteware implementeer, en ons gaan jou almal moet leer om te werk. Ek bedoel, hoe lyk daai weer, ek wil sê, 'n gevalle studie van die uitdagings wat daarmee gepaard gaan, en gebeur dit gereeld, of is daai maatskappye net dinamies genoeg dat hulle die hele tyd, in elk geval met hulle change management, jy weet, ek wil sê, nie pivot per se nie, maar jy weet, vinnig kan agility, agile, vinnig kan beweeg. Ja, as baie van daai houding in die kliënt kom van die topbestuur af. As die CEO en sy exco of haar exco daai besluit het hulle gaan verander, en hulle druk dit van bo af, dan kan jy baie verandering teweegbring in die maatskappy. As jy nie daai tipe sponsorship het nie, dan is dit baie moeilik om groot veranderinge teweeg te bring. Jy kry net te veel resistance tot dit. Want niemand hou van verandering nie. Ek meen, dit is maar net so. Of maak nie saak wie jy is en waar jy werk, die groot veranderinge is net nie
iets wat mense sommer maklik aanvaar nie. So ja, ek dink eerste ding is dat die regte mense moet agter dit staan en dit deurdruk. Die tweede ding is as jy in daai omgewing 'n konsultant is, dan dit gaan baie oor jou EQ, as ek dit so kan stel, nie noodwendig jou IQ nie, en jy weet hoe emosioneel jy mature is om daai tipe gesprekke te kan hanteer, want daar's nie 'n resep wat sê as dit op 25% kom, dan kan jy dit sê nie. Daar's niks van dit nie. So jy moet maar oor tyd en jare leer wanneer moet jy harder druk en wanneer moet jy terugstaan. En ook mense kry om saam met jou te gaan, want jy kan ook net afforceer nie. So dit gaan maar baie, en dis hoekom ons, die tipe persoon wat ons hier, die tipe mense wat ons het, is ongelooflik. Jy sal by ons ouens kry wat neurochirurgie gestudeer het, of jy weet, rocket science, of aan ons BA tale, maar dit gaan maar 'n sekere tipe persoon wat met mense kan werk, wat in 'n tawe omgewings kan werk, wat mense saam met hulle kan kry, en nie maklik gevlaster raak. So ons soek altyd 'n sekere tipe persoon as iemand hier. En natuurlik, dit is seker een van die mees onderskatte dele. Jy weet, as jy 'n stelsel of 'n groot verandering in 'n maatskappy bring, die stelsels kan jy verander, dis tegnologie, die prosesse kan jy verander, jy definieer dit en jy leer mense om prosesse te doen, maar die mense is die grootste ding wat jy moet regkry om hulle te kry om anders op te tree. En dit is baie keer een van die groot failures van groot transformasies, is dat jy kry nie die mense om te verander nie. Jy weet, ek gee 'n nuwe stelsel, jy het nou baie van Salesforce gepraat, gee Salesforce en dan, jy weet, jy kan Salesforce in die cloud aansit binne 2-3 weke, en skielik het jy 'n nuwe stelsel wat al jou salesprosesse gaan hanteer. Maar as jou sales ouens besluit, dis belangrik en dit gee vir hulle iets wat hulle nie vandag het nie, dan gaan daai stelsel net daar staan en ouens gaan net doen wat hulle moet, die minimum. Ja, ek sê altyd, jy ry die Ferrari in tweede raad rond. Exactly. Of jy spak hom in die garage en dan ry jy draai, dan sien jy gebruik om maar alle geld spandeer op 'n stelsel, maar gee nie vir jou wat jy gedink het nie. En deesdae met die cloud stelsels, jy weet, baie van die stelsels is nou in die cloud, so jy hoef dit nie meer fisies te implementeer by die kliënt nie. As basies hy's daar, dis hoe hy werk, jy gaan so 'n klein bietjie configuration op hom doen, maar dan maak hom lewendig. Yes. Jy het nog eens gedink, wanneer train jy die ouens, wanneer verduidelik jy vir hulle, hoekom is daar verandering, hoekom moet hy nou sy werk verander? Ja, en daai is hand aan hand. Ek wil sê, dis 50% van jou sukses, soos dit vir my klink. Jy weet, 50% is daar, die ding doen wat hy sê aan die buitekant, maar nou sit die ander 50% van die sukses is daai suksesvolle implementasie, of nie eers implementasie, die gebruik van die sagte ware. Ja, verseker. Ek wil 'n bietjie, jy weet, in terme van, ons praat 'n bietjie geleenthede vir julle ouens hierso in Afrika, jy weet, hoe lyk die geleenthede, wat is die uitdagings, en dan derdens, die wet, wat se lande spring uit? Jy weet, ek antwoord nou sommer my vraag hier so 'n klein bietjie sommer, waar ouens vir my vertel, nou die dag praat ons weer Rwanda, wat ek dink hulle sê is die Switserland van Afrika. Jy weet, dis hierdie sekere, ek dink Kenia natuurlik, ons weet high-tech is hulle een voor baie Afrika lande. So wat is hierdie interessante goed wat gebeur waar julle ouens by betrokke is? En dan as ek sê, wat is uitdagings waarmee gepaard gaan? Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Afrika bestaan uit 54 lande en is na Asië die wêreld se tweede grootste vasteland met die tweede grootste bevolking. Met bykans 1.5 biljoen mense beskik dit oor amper 20% van die wêreldbevolking. Ten spyte van 'n wye verskeidenheid van natuurlike hulpbronne, is Afrika egter die armste vasteland per kop, grootliks vanweë geografiese struikelblokke, die nalatenskappe van kolonisasie en ondemokratiese regeringsstelsels. Onlangse ekonomiese uitbreiding en die groot en jong bevolking maak egter van Afrika 'n opwindende wêreldmark met die oog op die toekoms. Ja, ek dink oor die algemeen is daar ongelooflik baie geleenthede in Afrika. As jy soos ek in 'n internasionale firma werk, en ek het gister met een van ons groot partners globally
gepraat, omdat hulle my wou vra oor Afrika, en hulle probeer 'n nuwe strategie vir Afrika uitwerk, dan sien almal dat Afrika so half untapped potential. Almal doen die klassieke studies van wat is jou total addressable market, dan kom jy uit op 'n paar biljoen dollar van 'n mark wat daar lê, en dan sê jy maar ons doen net soveel. Dit is mos nie reg. So kom ons gee geld, kom ons werk 'n nuwe strategie uit, en maar die eerste groot probleem met dit is dat Afrika is nie 'n land nie. Is 50 lande, hoeveel is daar? Ja, dat is baie. Ja. En elkeen is anders. Jy weet, Ja. so die geleentheid is verseker daar op die kontinent. En jy sien dit nou oral met baie van die lande wat regtig 'n goeie resep begin volg en die land omdraai. Ek meen, jy het nou Rwanda genoem, Kenia was nog altyd daar, Nigeria is altyd daar. Ek het nou gesien, ek dink in Zambia, hoeveel inflow of capital is daar, oor die nuwe president 12 maande lank het alles probeer doen om net dit 'n vriendelike investerende land te maak waar jy geld kan invat. So die geleenthede is als daar. Ja. En ek dink dit gaan oor baie industrie strek oor die volgende 10-20 jaar. En as jy kyk na die hoeveelheid mense wat daar is, en as hulle begin buying power kry, hoeveel consumer buying power gaan daar wees as al die mense begin geld verdien. En dit is natuurlik 'n groot aanloklikheid vir almal om daarna toe te gaan. Maar dan kom jy by die gewone probleme uit. Jy weet, in baie van die lande, as ons daar dienste lewer, in die eerste plek, ons wil nie in daai land se currency betaal word nie. Ons moet dit omsit in dollars of in iets. So dis ons eerste probleem. Ons tweede probleem is die legal framework waarin jy werk is miskien nie so op die regte vlak nie, en daar's ander probleme. Wat van jou IP? Wie beskerm jou IP? Gaan die werk die howe? Gaan dit as jy 'n probleem daar het, sal jy dit kan uitsorg op 'n manier wat jy sal verwag in 'n ander land, in Suid-Afrika of in Europa of in Amerika. Partykeer is die antwoord nie heeltemal daar nie. En dan die derde ding is, nou wil jy wil jou, as jy in 'n nasionale firma werk, of jy in enige firma werk en jy sit in Suid-Afrika, wil jy jou geld uittrek. Jy wil, op 'n tyd wil jy daai geld uithaal, help nie, jy het $10 miljoen gemaak, maar dit lê in daai land en jy kan dit nie uitkry nie. Jy het nie eenvoudig nie die kapitaal vloei om daai tipe geld uit die land uit te laat gaan die hele tyd. Nou sit jou geld daar. Ja. Nou behalwe as jy dit nou in 'n sak wil gooi en jy Ek bedoel net sê jou krywa is opline. ja, dan of op so 'n manier werk, jy weet, dan sit jy met 'n wesenlike probleem. En dan sou ek sê die vierde ding is korrupsie. Jy weet, baie van die lande het nog maar 'n korrupsieprobleem, soos ons ook in Suid-Afrika nou het. En dit al hierdie tipe goeders vir spesifiek van internasionale maatskappye soos ons dan vra jy die vraag af, okay, ek sien die mark, ek sien die risiko's. Hoekom sal ons global brand, wat een van die top 100 brands in die wêreld is, op risiko sit om R10 miljoen in land A te gaan maak? Ja. Hoekom sal ons dit doen? Ons kan nie die geld uitkry nie. Ons sukkel. Daar's korrupsie, daar kan allerlei snaakse goed daar gebeur. So dis nie moeite werd nie. Ons is 'n $40 biljoen firma, so om daai bietjie geld daar te gaan maak, alhoewel ons kan seker 50-60% groei kry, want ons kom van 'n lae basis af, maak dit regtig vir ons sin. En dit is die uitdagings met dit. Jy weet, so jy moet al daai goed, dink ek moet uitgesort word. En waar dit uitgesort word, soos jy het nou Rwanda genoem, en in Kenia en so, en kan jy sien mense gaan soontoe. En hulle maak kantore oop, hulle stel lokale mense aan, en hulle investeer, want hulle weet hulle kan geld daar maak, en hulle kan en dit uitkry. Hulle kan dit maak en dit uitkry. En die wette werk, hulle IP is beskerm. Ja, want dit is ons normaal as jy is ons normale besigheid omstandighede, jy weet. Probeer vir 'n ou in Amerika verduidelik dat jy kan nie die geld uitkry nie. Dit is net nie iets want kos sê die westerse wêreld, Amerika en Europa en hierdie tipe lande se bestuursouens gewoond is nie. Ja. Ja, hulle dink seker jy lieg vir hulle. Wat jy het nou 'n interessante ding wat jy het genoem, en ek wil net terugkom na die Afrika lande in 'n minuut, maar jy het nou gepraat van die ouens, jy weet, soos wat hulle begin
koopkrag kry en eet en drink. Beteken dit dan in jou medium na langtermyn is Afrika ek wil sê meer FMCG. As ons kom nou weer terug na 'n Coke of 'n PepsiCo of for that matter InBev. Is dit dan die groot geleenthede of die tipiese kliënte dan vir Afrika in die medium termyn? Ja, ek wens ek het 'n kristalbal gehad dat ek jou 'n ordentlike antwoord kan gee. Ek dink is maar amper 'n klassieke catch-22. As die land se ekonomie nie groei nie, dan gaan jy nooit geld in die hande van die algemene ou sit nie. En as jy alsmaar nie geld kry nie, dan gaan jou consumer goods expenditure of die persoonlike geld wat hy nou kan spandeer op al die goed wat hy wil koop, hy gaan nie geld hê nie, so nou gaan jy ons ook investeer nie, so een of ander tyd moet jy daai siklus breek. En ek dink die enigste manier om dit regtig te breek is om 'n baie goeie ekonomiese beleid en politieke stabiliteit te kry. En vir ons te wys is oop vir investering. En daai geld daai invloed te kry van jou, soos ons sê, jou foreign direct investment. En as dit begin gebeur, dan ek dink dan begin jy daai siklus. Ja. Maar as by my geen twyfel nie, as jy net die hoeveelheid mense vat en jy sê as elke ou hier soveel kon spandeer of soveel besteedbare geld gehad het per maand, dan gaan dit die mark groter wees. En ek meen, dit is amper so China 50 jaar terug, jy weet. Alle ouens net kan geld kry en begin geld spandeer, hoe groot gaan die ekonomie wees, en dit het nou vir hulle gebeur. En ek meen, dit is massief. Maar dit het ook begin, maar die ouens het werk gekry, en ouens het fabrieke daar gebou, en so aan, en toe kry die werkers oor die tyd geld, en jy sien dit in India ook. Ek wil nou net sê, net met India begin, en toe sit China, en nou sit, ek neem aan Afrika is nommer 3. Maar weer eens, die twee voorbeelde wat ons nog genoem het, India is een land met een regering, komplekse land, maar een land met een regering, China ook 'n komplekse land met ook 'n komplekse regering, maar ook een land. En Afrika, soos jy reg gesê het, baie lande, elkeen met hulle eie probleme, en hulle eie beleide, en hulle eie tale en eie kulture, so dis nie so eenvoudig om te sê Afrika nie. Dis maar meer om te sê, waar in Afrika gaan jy wat doen, en hoekom gaan jy dit daar doen? Dis maar hoe ons daaroor dink. So ons het nou gepraat oor Zambië, Kenia, Rwanda. Wat is daai, as jy moet sê, die top 3 in julle vizier op hierdie stadium, wat daai boksies van julle tik, wie's dit? En dan wil ek saam met dit vra, jy weet die impak van internet, nee. Jy weet, ek wil 'n bietjie daar ook, as jy 'n bietjie kan uitbrei oor, is daai ook 'n behalwe nou vir politieke beleid en so aan, neem ek aan internet konneksie vir alles ons begin cloud-based produkte praat, is krities. Ja, dit begin regkom. Ek meen, jy sien in baie van die lande dat groot kabels word langs hulle verbygebou en na hulle toe. En so ek dink baie van hierdie noem dit maar boublokke word in plek gesit. Om terug te kom na jou vraag toe, ek dink maar altyd as ek is regtig nie expert in Afrika, maar ek dink maar altyd dat as jy wil besigheid doen oor baie lande, dan moet jy maar half dink aan Wes-Afrika. En Nigeria is teen jou basis waar jy begin vir daai deel van die wêreld. Ek meen, die Nigeriese ekonomie is baie groot. En dan Oos-Afrika was die standaard antwoord, maar as jy Oos-Afrika wil doen, begin maar met Kenia en dien die lande rondom dit min of meer van daar af. Ek dink wat nou gebeur is, daar's heel wat interessante ander lande wat begin op wat mens so 2, 3 jaar, 4 jaar terug nie so genoem het nie. Jy het nou Rwanda genoem. Almal praat nou van Rwanda as hierdie fantastiese plek. Ek meen, as ons net 'n bietjie teruggaan wat daar gebeur het. Ja, met Idi Amin, nee, dis onlangs. Absoluut ongelooflik om te dink wat hulle doen, maar dit wys jy ook wat kan gedoen word. So die prentjie is nie meer so eenvoudig nie. En dan noord van die Sahara, gewoonlik daai lande is baie nou gekoppel aan of aan die Midde-Ooste of aan Europa self. So hulle is so ver van ons af dat actually ek dink is maar suid van Sahara. Draai maar iets wes, draai maar iets oos en werk van daar af, jy weet. Kom ons gesels bietjie besigheidslesse. Jy weet, wat sal jy nou, ek wil sê 3 besigheidslesse wat om nie te doen in jou besigheid?
ofwel wat moet jy doen? En ek dink veral nou, kom ons praat 'n bietjie, weet ek so sê Afrika uitvoer geleenthede, veral nou met Suid-Afrika wat nou, jy weet, ek wil sê dan ons is nou maar die gateway vir Suid-Sahara in daai opsig. Jy weet, so wat sien jy is, wat moet ons vooruitkyk, wat moet ons pas op vir? Ek sou sê, ek sal 'n bietjie meer generies hou. Vir my, dink ek, jy moet baie duidelike strategie neersit. En ek hou baie van 'n strategie persoonlik wat uit sterk data uitkom. Soos jy geduimsuigery nie. Ja, doen 'n ordentlike ondersoek, kry die data, kry iemand in om jou te help daarmee as jy dit nie kan doen nie, en gebruik daai data om met 'n ordentlike strategie voor te kom oor waar gaan jy groei, wat gaan jy waar doen. En dis die begin. As jy nie 'n ordentlike strategie het, dink ek kan jy baie hard werk, maar ek is nie seker jy gaan iewers kom nie. Die tweede ding is dan, wat ek persoonlik geleer het, is fokus. Ek dink as jy te veel goed probeer doen op te veel plekke, en almal hardloop hulle self dood om al die goed gedoen te kry. Ek sien dit nie sommer werk nie. Wat ek baie sien werk is om eerder 'n bietjie terug te trek uit sekere dele uit en sê, okay, ons kan regtig hard probeer daar vir 5 jaar, maar dit gaan nie vir ons die opbrengs gee nie. Kom ons kom terug en ons fokus. Wat is die top 3, wat is die top 5, wat is die top X wat vir jou besigheid gaan werk, en sit al jou energie agter daai fokusareas in. En dit kry jy uit jou strategie uit. En daar, as jy kan harde besluite neem om sekere goed te stop, ander goed te begin, of harder te druk op goed wat jy al klaar het, en jy kan daai fokus reg kry, dan dink ek kan jy 'n groot stap vorentoe vat, as 'n klein of 'n groot besigheid. Die derde ding, ek noem dit brilliant basics, maar elke firma of elke maatskappy werk op sekere basiese goed wat moet werk, en kry daai goed in plek. En baie van dit gaan ook oor data, verstaan waar jou besigheid is elke dag. En ek het nou gesien met COVID en alles wat gebeur het, besighede wat baie goed gedoen het, moes skielik teruggaan na basics toe en go like, okay, wat het vandag in ons besigheid gebeur? Jy weet, hoeveel van daai produk het verkoop? Waarvoor het nie so kwaai saak gemaak nie, want in elk geval goeie geld gemaak. Maar toe ons almal se rieme 'n bietjie dunner gesny word, moet jy teruggaan na daai brilliant basics en sê, hier is die goed wat ek moet weet, hier is die prosesse wat moet werk, en dit moet seamlessly werk. En dis informasie wat elke dag, elke week, elke maand moet uitkom, sonder enige groot gehoor om daar te kry. En kry daai basics in plek, en dan die laaste ding is maar die ou ding van, jy weet, client focus, kom naby aan die kliënte, help jou kliënte. As jy jou kliënte help, dan probeer die besigheid nou toe terug te kom. So dis maar 4 goed wat ek kan glo. Dink jy dis al 4 goed nie? En ek seker die universiteit se Noordwes MBA en sommer 'n bietjie aanspreek. Ek het seker 5 of 6 vergeet. Maar ek dink daai 4 goed probeer ek maar altyd na kyk, selfs op ons eie besigheid dan. En dit het vir ons goed gewerk deur die laaste 24 maande wat baie taai was in die industrie. Ja, ek dink jy het mooi daai, ek hou baie van daai brilliant basics. Ek dink daai som het vir my op, maar ek het vir jou 'n duiwels advokaat vraag. Of is 'n trick question of nie? Ek het onmiddellik aan Drucker gedink. Nee, jy weet wat Drucker gesê het. Jy weet, culture eats strategy for breakfast. So brei bietjie uit daar, en ek wil in die kultuur is wat vir my interessant ook met julle, selfs Essentials het kultuur, jy weet wat jy gesê het, hoe julle te werk gaan om die regte mense te kry, ensovoorts, so julle kultuur gekombineer met julle sisteme en prosedures is wat julle so 'n magtige maatskappy maak. Jy weet, so ek wil sê, is daar 'n ratio, waar fantastiese strategie met 'n klomp, ek wil amper sê klomp poepolle wat nou daar werk, wat egos het, of dalk net nie die vermoë het om te implementeer nie. Hoe handhaaf jy daai balans? Ja, dit is baie moeilik, en weer eens, net soos ek vroeër gepraat het, as jy stelsels goed implementeer om die mense te kry om te aanvaar, die veranderings te aanvaar, is al die goed wat ek genoem het, gaan nie werk as jou personeel nie ook inkoop daarna toe nie, en regtig saam met jou werk in dieselfde rigting nie. Ons probeer baie die konsep afdruk van gedeelde sukses.
En wat ons probeer doen, byvoorbeeld een van die goed wat ons sal doen is ons sal ons CEO se objectives of hoe volgens hy gemeet word en wat sy bonus en sy salaris en alles in sy sukses gaan bepaal. Ons is baie oop daarmee, die Engels gebruik woord transparent. En hy sal meetings begin daarmee. En van sy objectives af probeer ons vir elke hou onder hom hulle objectives skryf. Maar die hele boodskap daar is dat jy moet A, B en C bereik. Hoekom? Want jou A, B en C help my met my A, B en C en dit gaan al die pad op na ons CEO vir Afrika toe en dit gaan dan al die pad op na ons global CEO toe. So ons probeer vir almal dieselfde raamwerk skep om te sê dis hoekom jy doen wat jy doen, dis hoekom jy moet probeer bereik wat jy bereik, want dit dra alles by na die gedeelde sukses toe. En as ons nie almal suksesvol is nie, dan is niemand suksesvol nie. Maar wat jy baie kry in besighede is dat jy het conflicting objectives as jy dit so wil stel. Ja, ek noem dit 'n misalignment of incentive. Ek sê altyd wat jou Kersfees bonus bepaal en wat myne bepaal, as dit nie dieselfde is nie, dan het ons 'n probleem. Ja, en as hoe jy dit meet ook nie dieselfde is nie. En wat jy kan kry as jy baie van organisasies is 'n tipe matrix organisasie. So jy het ouens wat horisontaal werk, anders wat vertikaal werk. En hulle probeer almal hulle eie goed bereik en as daai eie goed nie saamstem nie, dan werk hulle baie keer teen mekaar. En dis wanneer jy begin goed sien wat ouens tree op tot hulle eie korttermyn voordeel. Ja. Maar nie die langtermyn voordeel van almal. So jy sal 'n dom besluit neem want dit gaan jou divisie laat goed lyk, maar die maatskappy as sulks is swakker daaraan toe op die medium tot langer termyn of selfs miskien op die kort termyn. Jy weet, so dis maar wat ons daai gedeelde sukses tipe konsep probeer hard druk. Maar dit is moeilik want dit gaan alsmaar oor dag tot dag optrede. Behavior, soos jy sê, jy weet culture en behavior is nie dieselfde ding nie. Ja, dis vir my kragtig en ek moet hierdie voorbeeld deel waar ek met hierdie misalignment of incentive, jy weet, dit is my beskrywing vir dit en ek noem dit elke nou en dan, maar toe ek in Engeland begin werk het, my eerste werk was vir Ecolab en jy sal weet Ecolab, die Fortune 500 grootste sanitation hygiene company in die wêreld. En ons was nou aan die food and beverage kant. Nou ons het met Coca-Cola se fabrieke en goeders gewerk, maar wat baie interessant was, wat my altyd bygebly het, is ek gaan sit vir die groep aankoop bestuurder of procurement en daai ou druk hy word sy incentive is om die kostes af te bring. Nou druk hy my vir prys. Maar ons produk op daai stadium kon die produksie lyn, met ander woorde die downtime, so as hulle nou Coke gehardloop het en dan moet hulle nou wil hulle Fanta hardloop, nou moet hulle natuurlik die pype skoonmaak, daai proses vat enigiets tussen 2 en 3 ure voor jy nou kan begin met Fanta. En ons produk het daai downtime verminder van 3 na 2 ure toe. So nou het jy daai drastiese verhoogde produksie wat natuurlik nou vir die tegniese span, die produksiespan weer laat goed lyk. Maar ons is gedruk vir prys aan hierdie kant waar ons kon nie die Ferrari uittrek nie want die ou het ons gedruk vir 'n Toyota. Jy weet, so en daai was toe ek besef ek net jy praat met ouens, twee verskillende ouens. Een ou wil jou produk gister hê want dit laat hulle ongelooflik goed lyk en die ander ou wil nie die prys betaal vir jou produk nie want hoe duurder die pryse is, so slegter lyk hy. En so ek sê alles van die beste praktiese voorbeeld van hoe jy 'n company of 'n maatskappy se sukses in die wiele kan ry. Ja, en ongelukkig is daar nie daai goue antwoord bestaan ongelukkig nie. So en dit verander ook oor tyd. Jy weet, jy het nou miskien 'n baie goeie antwoord vir hoe jy die maatskappy bestuur en hoe jy almal se doelwitte neerskryf en hoe jy dan hulle rewards en compensation als daaraan terugmeet. So jy het 'n perfekte ding aan die gang, maar dan gaan jy in 'n rigting af 'n jaar later, is daar ander goed ingeslyp wat nie meer daar hoort nie. En hulle, jy weet, almal tree in 'n sekere manier op en almal is aligned, maar elkeen gaan nou weer 'n klein bietjie se dan moet jy weer verander. Van dit ek en Accenture dink 25 jaar, ons is seker deur 4 of 5 wat ons sal noem 'n operating model change, waar ons die manier hoe ons werk fundamenteel verander. Ja. En ons moes dit doen want ons doen iets, maar kyk baie ons het by ons af.
dan probeer hulle daar kom, en so naby ons kom, dan besef ons moet nou weer verander. Eerstens om onsself nog beter te maak, en tweedens, as die ander ouens almal doen wat ons doen, dan is ons almal weer dieselfde. So kom ons gaan nou weer 'n stap vorentoe. En dis eintlik 'n ongelooflike proses om te sien hoe 'n firma met 500,000 mense fundamenteel die fundament verander van die maatskappy. En dan binne 'n maand of 2 weer, jy weet, 100 myle uur slaan. Met 'n nuwe manier van werk. En so dis maar 'n konstante proses. Dit is nie net jy kry die goue antwoord en dan skielik het jy hom, of jy kyk in 'n boek en daar staan die antwoord vir jou geskryf nie. Dis maar jy moet myself uitdink en so 'n bietjie aanpas vir jouself, vir jou eie kondisies. Ja, so jy weet nie wanneer nie, maar daai olietanker gaan gedraai, 90 grade gedraai moet word. So elke nou en dan. Laaste vraag, Dewet, hierdie is fascinerend. Dit is absoluut baie insiggewend. Hoe lyk enigiets opwindends 2022 wat uitspring wat jy kan deel met ons? Ja, kyk, ek werk nou meestal in konsultasie tipe areas. Ek dink die eerste ding is natuurlik dat die manier hoe ons almal werk het fundamenteel verander. Jy weet, die hele work from home idee is nou daar. Jy kan dit nie meer wegvat nie. Dis 'n cultural shift, nee. Dis 'n cultural shift wil ek amper sê. Absoluut. En ons het nou bewys dit werk, of dit kan werk. Ja. As jy 2 jaar terug gaan sê, dis wat ons gaan doen, sommige sê dis gaan nooit werk nie. Dis julle mense mal. Ons gaan dit nie doen nie. Ons sal nooit daai risiko vat. Maar ons het dit nou almal moes doen. En ek dink daai hele work from home ding is nou by ons vir die res van ons lewens. En jy gaan nou sien, ek dink ons gaan sien dat meeste maatskappye gaan tipe in Engels 'n hybrid model volg. Ja, ons moet kantoor toe kom op sekere dae, maar nie altyd nie. Ons sal meer Zoom of team calls hou, soveel altyd fisiese meetings hou nie. Ons gaan nie meer so baie travel nie. Al daai tipe goed gaan by ons bly. En ek dink dit gaan baie mense se lewens uitkyk verander, want as jy nie noodwendig altyd op kantoor hoef te wees nie, of miskien is jy in 'n tipe werk wat jy glad nie meer hoef kantoor toe te gaan nie, en dit nie eens meer kontourspasie vir jou nie, hoekom gaan jy bly waar jy bly en doen wat jy doen? Jy kan ons nou, dan kan jy basies maar gaan bly in Jeffreys Bay as jy wil. Jy weet, en so ek dink daar gaan baie ander veranderinge rondom ons wees wat uit hierdie nuwe werksmetode gaan uitvloei. Goed wat ons miskien nog nie nou eers raak sien nie. Ja. Dan die ander ding is dat ek dink baie mense het nou deur hierdie COVID-periode hulle lewenssienings verander. Globally praat hulle van the great resign. Jy sien mense wat net eenvoudig sê, okay, my lewe, ek gaan nie meer doen wat ek gedoen het. Ek is nou klaar met dit. Ek het nou heeltemal my lewe herdink. Hierdie was vir my 'n groot skok. En my lewenswaarde is dit verander. So ek gaan nou nie meer doen wat ek gedoen het. So ek dink daar gaan ook 'n bietjie groot verandering in die wêreld wees rondom hoe mense hulle eie lewens beskou. En het jy nog steeds 'n huis met 2 karre nodig? Is dit die lewe wat jy wil lei? Wil jy heeltemal iets anders doen? So dis die tweede ding. En ek dink dan derdens sien ons maar groot skuwe. Weet elke maatskappy probeer nou 'n digital company wees, en met digital beteken ons jy kan alles online met hulle doen. Jy hoef nie noodwendig met mense te praat, jy het noodwendig winkels nodig. Jy kan alles online doen en hulle maak daai experience vir jou baie maklik. Die hele skuif op die agterend na die cloud toe, waar al meer en meer systems gaan in die cloud in. Dit gaan verseker aangaan. Daarmee saam gaan sekuriteit. As daai goed alles in die cloud lê, al jou data lê in die cloud, al die maatskappye se data lê in die cloud, die sekuriteit rondom daai data is 'n baie groot ding, en dit gaan groot bly. En groter word, sou ek sê. Ja, en dan kan jy sê automation en nog gaan baie meer van die artificial intelligence goeders vorentoe gaan, en baie van dit gaan oor automasie gaan. So automatisering van jou werk. En as jy vandag 'n persoon is wat jy kry iets, so jy kry 'n spreadsheet, jy moet dit verwerk en jy moet dit weer aanstuur, en dis wat jy elke dag doen, dan is jy absoluut nie plesier van hierdie outomatiserings dryfveer wat kom. Want as jy 'n sagteware robot kan skryf wat dit kan doen, wat 24 ure 'n dag werk, wat nooit klaar nie, wat nie betaal word nie, en wat nooit 'n fout maak nie, jy weet, en
dan hoekom sal mense dit nie doen om hulle eie maatskappye beter te maak? So daai repeterende tipe goed dink ek gaan baie in die vizier van outomasie wees. En mense dink aan robots as robots soos Terminator wat rondloop. Nee, ek dink dit is meer die sagteware robotte wat 'n groot verandering in ons lewens gaan maak. So daar's 'n paar dinge wat ek sommer so vinnig kan noem. Dis baie dankie en ek dink ek wil vinnig 'n voorbeeld net wat jy daar laaste gesê het, so ek nou die dag en ek moet sê dit was so obvious, ek het dit misgekyk, waar die ouens gesê het, maar jy weet, met jou AI, dis ons toekomstige regters. Jy weet, hy kan in sekondes duisende hofsaake gaan evalueer en tot 'n gevolgtrekking kom. Jy weet, en ek het nie eers ek het al gehoor van aptekers wat 'n gevaar is, jy weet wat, want jy weet die komputer wat die pilletjie uithaal en moet weet, is maklik, ons weet, jou regs, daai rocket lawyer, dink ek, seker, dit weet, dis al ou nuus, nee, wat daar sekere minder gecompliseerde dienste verrig word aanlyn, maar ja, dit is, ek het nie Ja, en weet die morele vraag rondom dit gaan 'n groot area word. Is net 'n ander voorbeeld wat jy my laat dink, as jy kyk na die Tesla karre en hy wat homself bestuur, as jy hom in 'n gevaarposisie sit, dan maak hy besluite en hy stop of hy draai links of regs, jy weet, en nou kom jy by die klassieke voorbeeld van daar loop 'n kind en daar loop 'n ouer persoon en nou moet hy besluit Gaan hy jou doodmaak of daai familie? Wat is die beste besluit in daai rekenaarbrein, daai AI maak daai besluit gebaseer op wat jy hom geleer het of hom ingevoer het en wat hy homself oor tyd sal leer. Jy weet, so dan raak jy allerhande morele vrae wat jy nou daaroor kan vra en dan raak dit nou baie interessant. Maar dit is maar die wêreld waarna toe ons gaan. De Wet, verskriklik dankie vir jou tyd. Dit was baie interessant, baie insiggewend. En ja, sterkte met hierdie laaste, ons is in die pylvak, so sterkte met die laaste stuiptrekkings van 2021. Ja, dankie Jock, en ek wil net vir almal daarby te sê, be safe, wees veilig, kyk na jouself. Ons sal wel deur al hierdie goed kom waardeur ons nou lewe. En dink ons net almal hoop hou. Jy weet, as jy hoop verloor, dan dink ek is dit als verby. So kom ons probeer net hoopvol en positief bly ten spyte van al die goed wat om ons gebeur. Baie goeie advies. Dankie De Wet. Thanks Jock. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.